Ek sit nog in my kombuis hierso en kombuis is baie belangrik, is deel van jou huis, dis plek waar jy baie kom. Ek wonder hoeveel keer maak jy die yskas oop? En dan maak ek die yskas oop en kyk ek, is daar iets lekkers in die yskas? Dan maak ek weer die yskas toe. Nou kom ek en maak ek weer oop. Is ek seker hier is iets lekkers in die yskas, dan maak ek weer toe. En kos is lekker. Ons eet kos, jy maak kos en dis lekker om kos te hê. Maar kan ek jou iets wys? In 1 Johannes 4 vers 3. En weet jy, ou moet maar 'n bietjie 1 Johannes gaan lees. Gaan lees bietjie 1 Johannes wat praat oor die liefde van die Here. Nou geliefdes, as ons gewete ons nie veroordeel nie, het ons vrymoedigheid om na God toe te gaan. Ons het vrymoedigheid, ons gewete. Wat ons ook al bid, kry ons van hom, omdat ons sy opdragte gehoorsaam en die dinge in sy teenwoordigheid doen wat hom bly maak. So jy moet verstaan dat jy kan God bly maak of nie bly maak nie. En wat baie lekker is, as jy vir die Here iets vra en hy doen dit. Jy vra vir die Here iets en hy antwoord jou en hy vra vir die Here en die Here gee vir jou. Dis baie lekker, dis wat ons wil hê. Maar God wil hê dat ons sy opdragte moet uitvoer. Hy sê, en dis my opdragte. Ons moet glo in die persoon van sy seun Jesus Christus en ons moet mekaar lief hê soos hy aan ons die opdrag gegee het. Wie my opdragte gehoorsaam, leef in 'n hegte verhouding met God en hy op sy beurt met daardie persoon. Hieraan weet ons dat hy in 'n hegte verhouding met ons leef, aan die Gees wat hy ons gegee het. Maar weer eens, wanneer ek sy opdragte het en ek gehoorsaam, wat is die opdrag? Ek moet glo en ek moet lief hê. Nou as ek glo en ek het lief, dan doen ek wat die Here sê. Dis sy opdrag, dan leef ek in hegte verhouding met God. Nou, ou kan maklik praat, jy kan maklik sê, ja, ek dien die Here, ja, ek is 'n Christen, ja, ek is 'n kind van die Here, ja, ek is so, ek gaan nou nie eintlik baie kerk toe nie, maar ek doen die Here, dien die Here. Maar eintlik hier sê hy, dat ek met vrymoedigheid na God toe gaan, as ek 'n skoon gewete het. Skoon gewete as ek in God glo en ek het lief. Nou, jy is lief vir iets lekkers, maar is jy lief vir God se woord? Is jy lief vir die opdrag van die Here? Is jy lief om te doen wat die Here sê? En hy sê, ek moet glo in die persoon, dit kry ons reg, maar ek moet ook lief hê. En dis die twee wette wat ons het, die wet van geloof en die wet van liefde. Jesus het gesê, ek gee julle 'n nuwe gebod van liefde. En ek wil jou vra om vandag doelbewus te glo in God en doelbewus lief te hê, vir iemand goed te wees, iemand liefde te bewys. Nou, liefde is nie lippetaal nie. Liefde is om iets te doen. So, kom ons doen iets. Nou, hoor wat sê vers 18. Hy sê, kinders, laat ons nie lief hê met woorde en praatrein, maar eerder deur ons optrede en met opregte bedoeling. Dis hoe ons moet lief hê. En jy moet weet, dis hoe God jou lief het en dis hoe hy vir jou omgee. Dankie dat jy luister. Jy's 'n great blessing.